Oscar Appel se kans op sukses beskryf as skraal en verregaande. Goeiemôre, Oscar Pistorius is terug in die hof. Sal sy appel slaag en hoe lank kan dit nog neem? Oscar Pistorius is vanoggend hier in die Hooggeregshof in Pretoria op R10 000 borgtog vrygelaat. Hy het ook in sy borgtogverklaring aangedui dat hy en sy regspan wel die uitspraak van die appelhof na die konstitusionele hof sal neem. Regter-president Audrey Ledwaba het gesê dit is nie in belang van geregtigheid dat Oscar nooit sy huis mag verlaat nie. Daarom het hy gesê sy borgtogvoorwaardes sluit in dat Oscar tussen 7 en 12 in die oggende sy huis kan verlaat en tot sover as 20 kilometer van sy huis af mag reis. Een van die gronde vir appel sluit in dat Pistorius sê die appelhof mag nie die feit heroorweeg het dat hy werklik en eerlik geglo het dat sy en Reeva Steenkamp se lewe in gevaar is die dag toe hy die skote afgevuur het nie. Dankie, Paulie. Maar die president van die Prokureursorde van die Noordelike Provinsies twyfel oor Pistorius se kans om appel. Vandag se verrigtinge is dood eenvoudig net om hierdie leemte wat in die reg huidiglik bestaan reg te stel rondom sy huidige status, sodat die hof beheer kan neem oor hom as 'n persoon. Maar die regte tyd om aansoek te doen vir verlof tot appel na die grondwetlike hof, indien jy dink jy kan 'n kans staan daar, is eers na vonnisoplegging en afhandeling van die huidige saak voor regter Masipa. Die toets wat toegepas moet word, is daar 'n redelike kans dat 'n ander hof tot 'n ander bevinding gaan kom. Onthou, daar was 'n volbank uitspraak gewees deur die Hoogste Hof van Appel wat by implikasie beteken dat 5 regters gedink het daar is nie so kans nie. So die kans is redelik skraal om die waarheid te sê. En ek dink dit is bietjie verder gaan om te dink dat die grondwetlike hof doodeenvoudig gaan ingryp. Die appelle slaag nie maklik nie. Elke verdere appel wat jy liaseer of probeer, raak net al hoe moeiliker in hierdie stelsel. En ek is nie in my eie gemoed oortuig daarvan op regsgronde dat Barry Roux 'n baie goeie saak sal hê in die grondwetlike hof. Sien sou hulle in die eerste plek toestemming kry om daar aangehoor te word. Kan die beste deel van 'n jaar vat. Kom ons veronderstel die vonnisoplegging kan in Maart volgende jaar afgehandel wees hier in Pretoria. En hulle liaseer onmiddellik 'n aansoek en die aansoek word goedgekeur om verlof tot appel na die grondwetlike hof, dan dink ek kan ons teen November, Desember volgende jaar moontlik uitspraak in Johannesburg hê in die grondwetlike hof. So, dis nou omtrent 3 en 'n half jaar sedert Oscar se gloriedae gedurende die Paralimpiese spele. Byna 3 jaar na sy eerste borgtogverrigtinge in Februarie 2013 op dreef gekom het, byna 2 jaar sedert sy verhoor begin het, net meer as 'n jaar sedert hy sy eerste vonnis begin uitdien het en byna 'n week nadat hy skuldig bevind is aan moord eerder as strafbare manslag deur die appelhof. Dink jy hierdie appel behoort te slaag? Tweet ons by Netwerk 24 met die hitsmerk top stories of e-pos nuus by netwerk24.com.